Ons teksgedeelte vandag kom uit Johannes 1 vanaf vers 1 tot 5. In die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God en alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Oor 'n week vier gelowiges wêreldwyd die begin van Advent, die afwagting op die lig waarvan Johannes skryf. Maar ek dink dit is maklik om in hierdie tyd ook te vergeet van die ander kant van Advent, die ervaring van donkerte. Ek vermoed baie van ons was ook al daar, tye van diep twyfel of 'n moegheid wat ons lam lê, tye wat als net donker voel. Soms is dit ons eie keuse op besluite wat ons daarin geneem het. Ander kere bevind ons onsself in 'n donker plek, maar diep in ons binnekant weet ons dat ons veronderstel is om daar te wees en te bly en te wag totdat ons moet sien wat ons moet sien. Totdat ons moet leer wat ons moet leer. Ek glo ons ontmoet dan 'n ander God. 'n God wat op 'n besondere manier ons vashou en versorg. Op 'n manier wat ons nie so seer in die lig ervaar nie. Soms lank daarna, as ons terugkyk, besef ons God was daar toe alles donker gevoel het. Soos die digter skryf, al gaan ek deur die vallei van doodskade, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. Mag ons in hierdie tyd nie vergeet hoe dit voel in die donker nie, maar vashou aan die troos dat God ons ook nie daar los nie. Amen.